Ek sien Naomi, Frits is ook vanmôre. Jy kom vorentoe. Is dit jou kosbare eggenoot daar? Wat is Japie? Japie stap sommer saam met haar, man. Daar sê Naomi, julle kan ek die mikrofoon net so skuif? Sy het net gewaak. Naomi, van waar kom julle vanmôre? Hallo, ek is darm uiteindelik hierso. Van waar kom jy? Baie dankie dat ek hier kan wees vandag. Ek waardeer dit. Ons kom maar die pad van Kempton Park af, so 7 km van OR Tambo lughawe af. Daar's 'n gele hand van Kempton Park af. En hier is van ons gemeente wat hier naby die kerk wil. Ek kom eers kerk toe. Ek moes daai een ding kry. En Naomi, ons is bly jy het dit gemaak. Naomi, sy is nuuskierig. Sy daai kursus gryp en as daar 'n vraag is, wil sy die volgende ding van die vraag weet, nie die volgende vraag nie. En as sy nie, weet jy, baie mense is bang om as sy nie iets, ons het dit regtig gesien, en jy kan met enige iemand wat in onderwys is, veral mense is baie keer te skaam om te sê hy verstaan nie. Ek was op skool nie te skaam nie. Ek het reguit vir die juffrou gesê ek verstaan nie wat jy sê nie, want ek wil nie weet wat jy sê nie. Want ek hou nie van wat jy sê nie. Ek wil my gitaar gaan speel by die huis, man. Dan moet ek die dag op. Maar dan is daar mense wat seriously skaam is. As hy voel hy moet 'n vraag vra en hy verstaan nie, dan voel die persoon betrokke, kom ons sê hy voel nie intellektueel up to standard nie. En dis 'n groot fout. Ek sê reguit vir my vrou, as sy met my praat, sê ek vir haar reguit, ek verstaan jou nie. Dan word sy ongelooflik. Dan sê sy baby 1 2, dan sê ek vir haar, wow, ek was op skool nie soos wat hulle wou gehad het. Met my, jy was 'n hoofmeisie. Jy was in Stellenbosch, man. Jy was in allerlei goed. As jy met my praat dat ek jou kan verstaan, dan word sy ongelooflik kwaad, want sy dink ek is een of ander slim mens, en dan dink sy ek is sarkasties. En dan dink sy, dan sê sy vir my, met wat is jy nou? Dan sê ek, ek verstaan jou nie. En dan begin sy so raak. Maar ek sê ek verstaan nie. As iemand nou met my praat, dan sê ek vir hom, ek verstaan jou nie. Ek verstaan nie nie. Ek is nie skaam nie. As iemand vir my sê 1 + 1 is 2, ek glo in elk geval het tot vandag toe nie. So, jy kan vir my sê wat jy wil, ek glo nie 1 + 1 is 2 nie. En ek het hy ook bewys dat dit is, en hulle stem saam met my. So, en Naomi het gesê, ek verstaan nie die gedeelte, en dan gaan sy in die saak in. En dis 'n groot deel van navorsing. En sy het letterlik toegewyd gewees tot op die einde, het sy hierdie saak deurgevoer. Naomi, en ek glo dat Japie, as ek reg is, het geduldig ook bygestaan. En dit lyk vir jy, Naomi wil nog 100 kursusse doen. So, mag die Here julle seën. En dan is dit vir Naomi Frits. En so. Ek wil vra dat broer Gabriel en Jaco hier voor kom staan. En